Hoe weet die levende God dat jij aan hom behoort? Ons sê so baie dat ek behoort aan die levende God en hij behoort aan mij, maar hoe weet hij dat jij aan hom behoort? Ik denk dat is een belangrijke vraag wat ons moet vragen op hierdie dinsdagochtend op saaitijd. En ik denk je moet jezelf hierdie vraag afvragen. Hoe weet die levende God dat ek aan hom behoort? Nou wil ik jou brengen naar die woord van God en is hier in 2 Timoteus hoofstuk 2 vers 19, wil ik gauw vir jou iets lees. Die woord sê, evenwel die fundament van God staan vast met hierdie seel. Stop net gauw hier vir oomblik. Wat is die fundament van God? Die fundament van God is wat onbeweeglik is. Dit is onwankelbaar. Dit kan niet beweeg word nie. Die fundament van God kan niet beweeg word oor dit wat ek en jy sê, oor dit wat ons doen, wat op hierdie aarde plaasvind, die een wereldstelsel, al die geheime organisaties, dit wat hier op hierdie wereld gebeur met die goddeloosheid, die sondaars, die ongeregtigheid, niks van dit kan ooit die fundament van God skuif, kan het ooit beweeg nie, want dit is onbeweeglik. Die fundament van God staan vast. Met andere woorden, dis die waarheid van wie hij is, dis sy heiligheid, dis sy almacht, dis die waarheid van zijn woord, dit is onbeweeglik. Dis wie ek en jy is, dis die fundament van God. En nou dit word geseel. Wat is die seel? Seel is iets wat authentiek is, wat betekent dat ons aan die levende God behoort. Ons wordt verseel met Heilige Geest. Dit betekent dat ons is sy eiendom. Wanneer Heilige Geest in ons is, betekent dit dat ons is die levende God se eiendom. Maar nou kom hierdie gedeelte, hy sê, evenwel die fundament van God staan vast met hierdie seel, dat Yahweh ken die wat syne is. Dis daarom maar 'n profound statement. Nou, hoe weet hy? Hoe weet die levende God wie syne is? Kan jy jezelf die vraag afvraag? Kan jy die vraag antwoord? En ik wonder wat gaan jy antwoord? En ik weet, ons gaan verschillende antwoorden krijgen van verschillende oorde, maar hier is baie belangrijk wat ik vandaag met jou gaan hanteer, dat Yahweh ken die wat syne is. Oké? Wat maak dit in mijn leven? Wat maak dit dat ik syne word? Wat moet ik doen als een individu, als een persoon, om te kan sê, maar ek behoort aan hom? Wat moet ek doen? Dit is eindelijk baie eenvoudig. Ek moet wandel in sy weë, in sy gebooie, in sy insettinge. Ek moet sy wet onderhou. En nou gaan baie sê, maar dit is nie meer nodig nie, maar Johannes 14 vers 5 sê baie duidelik, as jy my lief het, onderhou my gebooie. Bewaar my gebooie. En nou kom 1 Johannes hoofstuk 5 vers 3, en hy sê, dit is die liefde tot God. As jylle my waarlik lief het, bewaar my gebooie. Dis die liefde van God. As jylle my gebooie onderhou. En dit is hoe die levende God weet wie aan hom behoort. Dis nie die wat 1000 siele na hom toe bring nie. Dis nie die wat in tale praat nie. Dis nie die wat profeteer nie. Want die woord sê baie duidelik, hy sê dat baie sal sê in daardie tyd dat, maar Yeshua, ons het geprofeteer in Ina, en ons het duivels uitgedryf. Ons het die hande op siekes gelê, dooies het opgestaan. En dan sê Yeshua, maar gaan weg van my af. Ek het julle nooit geken nie, julle werkers van ongeregtigheid. Met ander woorde, as jy daai gedeelte vat en jy vertaal dit reg, dan sê dit julle ongehoorsaam is aan die wet. Julle lawlessness. En daarom is het so belangrijk dat ek en jy sal besef wat het beteken om aan Yahweh te behoort. Dit gaan nie net oor die Gees van God nie. Ja, ons word verseel deur die Gees. En dit is wat authentiek is en wat die levende God gebruik as identifikasie van sy eiendom. Wanneer ek en jy verseel word, beteken dit dat ons is sy eiendom. Maar wanneer ons sy gebooie onderhou, beteken dit ook, ons is sy eiendom. Want ons word verseel deur hierdie fundament wat onbeweeglik is. Nou wat is onbeweeglik? Dis die woord van God.
Sy wette, sy instructies, sy gebooie is onbeweeglik. Dit kan nie verander nie. Dit is standvastig. Dit sal bly tot in alle geslagte. En dit is toch wat die woord van God sê. Sy woord is onwankelbaar en daarom kan ons vasthou aan sy woord. En as sy woord onwankelbaar is, weet ons dat wanneer ons gehoorsaam is aan sy woord, ons aan hom behoort. Nou wil ek jou vraag, is jy werkelijk waar gehoorsaam in sy woord? Het jy hom lief met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag? Het jy jou naaste lief, soos jy jouself lief het? Jy sê, want in hierdie twee word al die gebooies van die lewende God gebind. Want as jy Yahweh, jou Elohim, lief het met jou hele hart, jou hele siel en met al jou kracht, beteken dit dat jy die eerste vier gebooie gaan onderhou. Wanneer jy jou naaste lief het soos jouself, dan beteken dit dat jy die ander ses ook gaan onderhou. En daarin is die hele wet vervul. Wanneer jy daar die twee dinge doen, met ander woorde, wanneer ek sy gebooie onderhou, van nummer 1 tot by nummer 10, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Dit is die liefde tot God, want as jy my gebooie bewaar, en my gebooie is nie swaar nie. En dit is hoe ek en jy kan inkom in 'n posisie waar ons weet, dat ek behoort aan die lewende God. Dis waar Yeshua kan sê, maar hier die fondament van die lewende God staan vast met hier die seel. Ek weet wie myne is. Daardie wat my lief het, nie net sê hulle het my lief, maar hulle is nie gehoorsaam aan my woord nie. Daai wat my lief het, volgens Johannes 14 vers 5, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Dis hulle wat aan my behoort. Nou wil ek jou vraag vandag, behoort jy werkelijk waar aan hom? Of is daar net gees in jou lewe? Ja, dis reg, dis great, ons het die gees van God nodig. Maar ek wil nie kom op een gedeelte in my lewe waar Yeshua vir my sê, gaan weg, ek het jou nooit geken nie. Ek wil wandel in die wee van die lewende God in alle aspekte en ek wil gehoorsaam wees aan hom. Ek soek die gees en die waarheid in my lewe. Want dis toch wat hy verwag. Hy sê nie, in die boek van Johannes hoofstuk 4, praat hy en hy sê, daar kom 'n tyd, wanneer jy die lewende God moet dien in gees en in waarheid. Ek wil hom nie net aanbid in gees nie, ek wil hom aanbid in gees en waarheid. En al twee hierdie aspekte moet sigbaar wees in my lewe. En het gebeur alleen, wanneer ek hom behaag in die gees, ek aanbid hom in die gees, en ek is gehoorsaam aan sy gebooie, ek het hom lief, en ek bewaar sy gebooie. Ek hoop en vertrou dat jy aan die einde van hierdie video ook kan sê, maar jy weet, die fondament van God staan vast met hierdie seel. Hy weet wie syne is en ek behoort aan die lewende God. En hy kan vir my sê, daar is my kind, daar is my seun, daar is my dogter. En hulle behoort aan my, omdat hulle gehoorsaam is aan my instructies, my verordeninge en hulle wandel in my wee. Van my kant af, Rian Abri, groet ek jou in die wonderbare naam van Yeshua. En mag jy jou dag geniet en mag die lewende God jou seën en mag sy vrede, sy liefde met jou wees. Van my kant af, jy moet 'n lekker dag hê. Goed gaan, baba.